Tipies van herfs het ons in die hoër vlakke van die atmosfeer die volgende sterk afsluitweerstelsel wat Suid-Afrika nader, waar die weerdiens klare oranje vlak 5 waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van hewige storms wat gaan strek hier al die pad van dele van die Kalahari oor die Karoo in die Noord-Kaap en stadig in ooswaartse rigting versprei. Enkele hewige storms moontlik in Noordwes, die Vrystaat en die Oos-Kaap en heelwat later kan 'n paar storms ook hewig raak in KwaZulu-Natal. So kom ons begin die voorspelling deur stadig te kyk hoeveel reën kan moontlik waar val die volgende paar dae. En storms sal in 'n lyn begin ontwikkel oornag tot donderdagoggend wat strek hier oor die Noord-Kaap van Upington tot Beaufort Wes. En daai storms kan hewig raak en gaan stadig in ooswaartse rigting beweeg. En as gevolg van 'n trog in die lae vlakke van die atmosfeer gaan nog reën en donderbuie val oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Dan teen Vrydag gaan daai hewige storms en swaar reën nou hierso beweeg oor Noordwes en die Vrystaat, strek oor dele van die Oos-Kaap. Dit sluit in later dele van Gauteng. En ons kan sien die volgende 2 dae tot Vrydag aand kan meer as 50 mm val in die pink skakerings in Noordwes, die Vrystaat, dele van die Oos-Kaap. Dit sluit in die Hoëveld. Dan teen die naweek het ons daai afslaagweerstelsel wat swaarder reënbuie meer noordooswaarts sal versprei oor Limpopo en Mpumalanga. Donderdag, soos genoem, gaan 'n lyn donderstorm strek hier oor Upington, al die pad oor die Kalahari, die Karoo, en dit sal stadig in ooswaartse rigting beweeg, later dele van Noordwes en die Vrystaat bereik, asook beweeg oor die Oos-Kaap. Motreen vroeg die oggend moontlik oor die noordooste en verspreide reën en donderbuie is steeds moontlik oor die Hoëveld, Limpopo en Mpumalanga. Noordooste wind waai fris allangs die kus van KwaZulu-Natal en die wind gaan ook optel voor stormweer oor die sentrale gebiede van die Kaapprovinsies. In die Wes-Kaap vroeg die oggend miskole en motreen moontlik, maar eintlik maar net oor die Skiereiland, later 24 in Kaapstad, ook 'n paar miskole in die omgewing van Hermanus en Bredasdorp, en dan raak dit 'n lieflike warm dag. Temperature net so in die lae 20s allangs die suidkus en as gevolg van aanlandige vloei raak dit gedeeltelik bewolk. Paar druppels ligte reën moontlik, maar dit gaan hoofsaaklik maar koelerig wees en dan gaan daai band reën en donderbuie strek hier oor dele van die Karoo in Beaufort Wes en stadig ooswaarts versprei oor die res van die Oos-Kaap, waar dit ook later stormagtig gaan raak, en dan teen donderdag aand kan 'n paar van daai hewige storms hier beweeg oor Oos-London, so asseblief wees maar net versigtig. Dit is ook vir die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik het. In KwaZulu-Natal is dit winderig allangs die kus en is 'n baie warm en bedompige dag, en as gevolg van die hitte kan 'n paar hewige storms teen donderdag aand opsteek, veral hier oor die weste en die suide, en dan moontlik aan 'n paar storms naby aan Durban beweeg. Verspreide reën en donderbuie in die voorspelling van Mpumalanga, maar 'n 30% kans vir die Laagveld, waar dit ook baie warm en bedompig is, 32 in Skukuza. Heel wat wolke lê oor Limpopo met ook 'n 60% kans vir reënbuie, en dan later sal donderstorms opsteek allangs die oostelike plateau. Is ook 'n meestal bewolkte dag met reën en donderbuie aan en af in dele van Noordwes, maksimum temperature so in die middel tot hoë 20s, en dan teen donderdag aand kan hewige storms inbeweeg vanaf die weste. Daai lynstorms gaan strek hier oor Upington, al die pad hier in die sentrale gebiede van die Noord-Kaap en die Karoo, en dan sal dit stadig in 'n ooswaartse rigting bereik. Asseblief hou in gedagte die weerdiens het 'n vlak 5 waarskuwing uitgereik. 'n Paar van daai storms kan swaar reënbuie veroorsaak. En dan in die Vrystaat is daar 'n 60% kans vir reën en donderbuie, so dit gaan maar hoofsaaklik meestal bewolk wees met reën wat aan en af val. Selfde vir Gauteng, heel wat koeler, 22 in Johannesburg met reën weer aan en af. Ons kyk nou na ons buurland en stormweer word ook verwag daar in die oostelike gebiede net oos van Mariental en Keetmanshoop. Die wind waai allangs die kus en dan ook 'n stormagtige donderdag vir Oshakati in die noordooste. Dan teen Vrydag het ons 'n koue front wat ligte reën en koeler weer bring vir Kaapstad, en die band reën en donderbuie wat swaar reën kan veroorsaak lê nou oor Noordwes en die Vrystaat en sal ooswaarts versprei oor die Hoëveld en sluit in Gauteng, waar dit steeds koelerig en bewolk en reënerig is, net 19 in Johannesburg. En dan teen die naweek gaan daai afslaagweerstelsel verder noordooswaarts beweeg met stormweer en swaar reënbuie nou moontlik in dele van Limpopo en Mpumalanga. Wel, dis al van my af onweer of mooi weer. Geniet jou dag.